Okay, en hierdie laaste, ek het vir julle nou voorbeelde gegee van massaberekeninge van die volumeberekeninge en kom ons vra konsentrasie. Jy het 'n vergelyking wat so lyk. As jy sink vat en gooi dit by soutsuurvorm as sinkkloried, sout en waterstofgas. Nou die sinkkloried, kom ons gee vir jou 'n konsentrasie hierso. Die sinkkloried wat ons sal maak is 0,4 mol. Ons het 450 kubieke sentimeter van 0,4 mol per kubieke desimeter sinkkloried oplossing. Hulle gee vir jou die konsentrasie nou en dan vra hulle vir jou hoeveel gram sink gaan jy nodig hê om daai konsentrasie, daai volume te bereken. Mens doen die berekening in chemie nogal regtig baie as jy oplosmiddels opmaak. Nou, okay, ek het uitgewerk vooraf, die massa van sink is 65,4, kloor is 35,5, waterstof is 1 en die molmassa van sinkkloried is 136,4 gram. Nou die eerste stap wat hulle sê, werk uit hoeveel mol is daar. Stap 1, die aantal mol en is ons formule sê die konsentrasie is gelyk aan die aantal mol gedeel deur die volume. So die aantal mol is gelyk aan die konsentrasie maal die volume en is gelyk aan C maal V. Nou die konsentrasie is 0,4 mol per kubieke desimeter maal die volume. Nou is 450 kubieke sentimeter. Moet ons eers omsit na kubieke desimeter toe. 450 op 1000. So dis 0,4 maal 0,45. Kom ons kyk gou hoe ver is dit. 0,4 maal 0,45. Dis 1,8 mol. Het ek van daai stof. Nee, dit kan nie, excuse, 0,4 maal 0,45. My calculator jok van my. 0,4 maal 0,45 is gelijk aan. Had hy beter, 0,18. 1,8 mol. Oké, en ons weet 1 mol reageer met 1 atoom of 1 molekule reageer met of 1 van daai lewer 1 van daai. Sorry. Omdat hier 1 voor staan. Partykeer wonder julle waar kry ek daai 1 vandaan? Hier staan skelmpies 1 voor daai. There's a hidden one. Like there's a two there. This one means one of these reacts with one of the with two of those to produce one of those and two of those. So if one molecule is produced by one atom, then one mole will be produced by one mole. And also then I can say this would be 0,18 mol sink. Nou is het amper daar om die massa dan uit te werk. So hier wil ons weet wat is die massa. Die aantal mol is gelijk aan die massa oor die mol massa. So die massa is gelijk aan m maal n. Is gelijk aan 65,4 maal die 0,18 gram. En het is soveel gram wat ek nou te lees om uit te werk, en dit kan julle doen. So dit is die derde soort, want die eerste het ons massaberekeninge gedoen, die tweede soort het ons volumeberekeninge, en die derde het ons konsentrasieberekeninge gedoen. Nou by daai een is ons formule N is gelyk aan M op M, by die een is ons gelyk formule, die konsentrasie is gelyk aan die aantal mol
op die mol en hierso sorry, ek is die die aantal mol is gelyk aan die volume gedeel deur die molêre volume Vm. Die pengelies kry wat ek wil sê. En daarso die konsentrasie is gelyk aan N op V. Dit is die drie vergelykings waarmee jy enige van die somme kon doen. So weer die proses. Skryf die vergelyking. Kyk of daar, wat is die hoeveelhede daarvoor, want dit is belangrik. Dan, as hulle, dit wat hulle vir jou gee, as hulle vir jou gee, daar is soveel kubieke centimeter van, of wat ook al, daar kan hulle vir jou volume van een gas gee, hulle sê vir jou 3 kubieke decimeter, gaan werk dan uit hoeveel mol is het, en dan kan jy terugwerk. Twee van daai, vir elke twee is daar een van hierdie, so as daai een 4 is, is hierdie een 2, as daai een 2 is, is daai een ook 2, en so, en jy pas daai aantal mol vir jou net aan volgens daai syfertjie daar, en dan kan jy enige ander mol uitwerk, enige ander massa uitwerk, enige ander volume uitwerk, as jy dan weet, soveel mol, geef jou soveel mol hiervan, dan kan jy het gaan omwerk na volume toe, of wat ook al. Ok, ek sal vir julle so paar van daai sommetjies gee, maar dit is die hele spelletjie. Dit is die hele hoofstuk en chemiese berekening.